Die toekoms lyk nie altyd baie wonderlik nie. Dit lyk nie altyd asof dinge vir ons gaan uitwerk. Ons weet nie watter pad om te vat nie, ons weet nie watter besluit om te neem nie. Veral in vandag se tyd. Ek lees vanmôre 'n paar verse wat net vir my weer hoop gee en iets wat ons dalk meer moet hoor en ons moet baie keer dalk terugkom na die basis toe van dit wat ons geleer is van kleins af. Spreuke 3 vers 6 sê vir ons: "Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou paaie gelyk maak." Jy hoef nie bang te wees vir wat voor lê nie. Jy hoef nie onseker te wees oor wat om te doen nie. Praat met God daaroor. Vra vir hom in watter rigting om te gaan. Vra vir hom om vir jou te wys wat sy wil vir jou is. En verder in hierdie donker tyd waarin ons leef, hierdie tyd waarin baie mense bang praat en waarin ons self maar partykeer bietjie vrees het, lees ons in Johannes 8 vers 12, Jesus het verder met hulle gepraat en gesê: "Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." Met ander woorde, ons het nodig om in hierdie pad wat ons loop, Jesus se lig te volg, al word dit hoe donker om ons, al word die mense hoe bang, al is daar hoeveel dinge wat teen ons stel. Jesus is ons lig. Jesus is ons uitkoms. En dan Psalm 32 vers 8 wat vir ons sê: "Ek sal jou onderrig gee oor die pad wat jy moet volg. Ek sal raad gee, my oog sal oor jou wees." Met ander woorde, ons kan maar gerus wees. Ons hoef nie self 'n pad oop te kap nie. God lei ons op die volmaakte pad, op sy tyd. God het klaar vir ons voorsien dat ons deur hierdie moeilike tyd waarin die wêreld nou is kan gaan. En in jou persoonlike lewe ook. God is daar vir jou. God het alreeds jou planne vir jou gemaak. Ons het nodig om weer terug te kom na die basiese toe wat die Bybel ons leer, om nie op ons eie krag staat te maak nie, om nie bekommerd te wees nie, om nie maar alleen voort te ploeter nie, maar om God te soek in wat ons doen. En ons kan maar gerus wees. Ons hoef nie self 'n pad te soek nie. Ons moet net ons oë op Jesus sit. Ons moet sy lig volg en God sal ons op die pad vat wat hy vir ons beplan het. Hoe wonderlik is dit nie? En ek weet baie van die goed wat mense sê en baie van die goed wat ek sê, klink maar oor en oor dieselfde, maar dit is die hart van die Here, laat ons sal besef wat ons in hom het en hom vertrou om ons deur moeilike tye te vat. Hemelse Vader, ons kom sê vir U dankie dat U ons deur moeilike tye wil vat, dat U met ons se pad wil loop en dat U vir ons deure wil oopmaak. Help ons om ons vertroue volkome in U te sit en om U te volg, want U is lief vir ons en U wil regtig sien dat ons lewens is wat U beplan het vir ons. Ons dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen.